18 November. Ons groei tot volwassenes in Christus. Goeie werk na sy welbehae. Werk julle eie heil uit met vrees en bewing, want dit is God wat in julle werk om te wil sowel as om te werk na sy welbehae. Filippense 2 vers 12 en 13. Ons verhouding tot God is dieselfde as die van klein kindertjies tot hulle ouers. Die God van die hemel waak oor sy volk, sy kerk, net soos liefhebbende ouers oor hulle kinders waak. En ons is so dwaas soos klein kindertjies, want hoe geneig is ons nie om te dink dat ons alles weet nie, hoewel ons eintlik nog nie eens begin begryp wat God ons graag wil leer, sodra ons gewillig is om in sy voetstappe te volg nie. Sal ons ons eie geregtigheid laat vaar en God se werk soos klein kindertjies aanpak? Sal ons gewillig wees om deur hom geleer en gelei te word? Ons begin net om met wankelende skrede te loop. Mettertyd sal ons leer om stewig te stap, maar nou kan ons nog enige oomblik struikel en val. Die hoogste tot die laagste van ons het geestelike swakhede en moeilikhede soos die swakhede en moeilikhede van hulpelose kinders. En net soos hierdie kinders sonder ondervinding nie van mekaar afhanklik kan wees nie, maar op hulle ouers moet vertrou, so moet ons leer om ons hulpelose siele nie aan 'n mens te hang nie, maar om vas te klem aan hom wat magtig is om te red. God doen 'n beroep op ons om in sy vrees te beweeg en om bewend voor hom te wandel. Hy sê, werk julle eie heil uit met vrees en bewing. Solank ons volgens Christus se planne werk en aan die arm van die Magtige vashou, is ons veilig. Maar sodra ons sy arm los en op mense begin vertrou, verkeer ons in groot gevaar. Die Here verlang dat ons vandag nog 'n hoër pyl moet bereik as wat ons ooit in die verlede bereik het. Dag na dag moet ons opwaarts, steeds opwaarts vorder, totdat dit van ons as volk gesê kan word: Julle het die volheid in hom.